reisel met een lofgedig. Gaan deur sy poorte in met lof, met lofsang in sy tempelhof. Kom in sy huis ook ons volksam, verhef sy lof en prijs sy naam. Want goed en tieren is die Heer, sy goedheid eindig nimmer meer. Sy trouw en waarheid hou hul graag, tot in die laaste nageslag.